lights on the party. Put on your dance. Die Seychelle moet pasop. Hierdie groep Kaapse klopse gaan Suid-Afrika volgende naweek verteenwoordig by die eiland se internasionale karnaval. Die span van 6 is 'n uitgesoekte groep wat elkeen hul eie bydrae tot die kompetisie sal lewer. Ons is 'n span nou hierso. Wat gekies is as van almal idees by mekaar van elkeen het sy eie performance, elkeen het sy eie idees en elkeen staan uit in die karnaval. En het vir ons is maar net 'n geleentheid en ons bedank vir die mense wat ons gekies het as 'n Springbok span om Suid-Afrika te gaan verdedig aan die kant. Maar is dit iets anders aan so 'n performance as mens nou oor see gaan met mense wat dalk hierdie klopse ken nie? Jy weet, is dit iets anders aan die manier wat mense perform of totaal is dit totaal different, miskien wat ek meen performance wise wat ek kan gee vir hulle, ek ding en die wat saam met my is. Ek ding ons kan iets by mekaar sit wat mense se oë sal opgaan. Hulle sal eintlik verbaas wees om te sien wat eintlik gebeur in die Kaapstad. Ses is nogal 'n klein groep hè. Is dit verander die dynamics van 'n groep soos julle perform? Op die oomblik, as die musiek daar is, voel ons dat het kom van die hart af. En ses is een bykie van ons, ek sal nie sê is min nie, maar ek denk die ses wat gekies is, is die ses wat sy beste gaat doen. Mm. En ons gaat ons die beste doen, hoop met Godse sterkte en die mense se gebed sal, ek denk ons gaat dit kan doen. Ons het al gedoen met 3 al, so ons kan dit doen met 6. Welcome to Seychelle.